Okay. Alright, hallo julle, ek hoop het gaan goed. Skies oor gisterse video, ek besef dat ek moet een live software ding gaan download, blykbaar. Dus kom ek ook hier vanoggend kon begin nie, want hulle sê ek kan nie live gaan nie, want ek benodig hierdie software. En toe ek dit weer download, toe benodig hulle klomp ander goedjies, so ek gaan nou na hierdie video dit gevonden gaan download en kyk wat kan ek doen. Skies nou oor hierdie, asseblief, sê het gauw op in die live chat, of jy my kan hoor, of dit haak, of het haak, laat ek om ek net rondskuif, dat jy kan sien of het haak, of nie haak nie, asseblief, want ek weet, gisterse video het, bitter erg gehaak, so kom ons toets om nou, eers aan die begin, so asseblief, stuur net daar in die live chat, of dit, of jy my mooi kan hoor, of ek haak, enigszins, asseblief, stuur net daar vir my, alles lyk fijn, alright, dankie, perfect, kom ons begin, so ons doen werkwoord 1, producte, so, eerste eniekie, daar staan nou, kry hakkies weg, en vereenvoudig, maar wat beteken vereenvoudig, dit beteken, kry die hakkies weg, so ons hoef dit eintlik nie in die vraag te gesê het nie, so wat ons doen, ons gaan net die 2x, inmaal by elke term in die hakkies, so wat 2x maal x is x kwadraat, 2 maal 5 is 10, en die x'ie kom dan net saam. Is daar nog iets wat het kan doen? Nee, dis die antwoord. Dan die volgende een is 2. 2 is x plus 2 in hakkies, en dan x plus 3 in die ander hakkie. Wat doen ons nou? Ons emel, so ons maal hierdie x'ie met elke liewe een in die tweede hakkie. So x maal x, dis x kwadraat, x maal 3, 3x, x, en dan die volgende een, 2 maal x, is 2x, en 2 maal 3 is 6. Gelijksoortige termen, moet ons by mekaar, daar is daar nog een kwadraat, nee, daar is nog, daar is nie, so daar is net een x kwadraat, kom ons kyk, is xx, so ja, dit is gelijksoortige termen, so ons kan dit by mekaar tel, en dan kry ons x kwadraat plus 5x plus 6. Ja, ok, perfect. Kom ons gaan aan, 3, x plus 1 in hakkies, en die volgende hakkie is x minus 1. Weer eens, emel, ek gaan elk liewe keer wys, hoe lyk emel nie, maar ek gaan nou hierdie ingevindig net vir julle mooi wys, so hierdie x'ie maal met elke term in die rechterkantse hakkie, so x maal x is x kwadraat, x maal minus 1 is minus 1x, maar ons hoef nie die minus 1 te skryf nie, so kom ons maal die plus 1, met al twee termen in die rechterkant saakie, so 1 maal x is net positief x, positief maal en negatief is een negatief, 1 maal 1 is 1, en dan kan ons sien, is daar nog een x kwadraat, nee, is daar nog een x, ja, wat minus 1 plus 1, dis 0, wat bly oor die minus 1, daar is jou antwoord, volgende 4, 3 plus x in 1 haakie, en die volgende haakie staan daar 5, plus x. Ek hoop allemaal kan mooi sien. Kom ons kyk, weer eens 1 maal, so ons gaan daar 3 keer met die 5 maal, 3 keer met die x maal, die x met die 5 maal, 5x, en die x maal x is x kwadraat. Perfect, ek hoop julle is by, ek gaan bykie vinnig, vinniger as normaal, so kom ons kyk, onthou altyd, nie altyd nie, maar probeer dit in dalende volgorde skryf, so die grootste x-exponent, luister mooi, x-exponent, gaan gewoonlik voorstaan, so hier is geen x, so hy gaan achterstaan, so ons probeer dit in dalende volgorde skryf, so dit is x kwadraat, is daar nog x kwadraat? Nee, daar is nie, so dan is dit net x kwadraat, is daar nog een x? Ja, wat 3 plus 5? Dit is 8x, wat bly oor?
D15. Perfect. Volgende een, 5. 1 minus 2x in hakkie, en die volgende hakkie staan op 2 minus x. Ons kyk, 1 mal 2 is 2, 1 mal minus x is minus x. Minus 2x mal 2, so min mal plus is min, 2 mal 2 4x. Min mal min is een plus, 2 mal 1 is 2, x mal x is x kwadraat, weer eens daal in de volgorde, waar is die grootste x exponent? Dus die kwadraat, so is dan nog een kwadraat nie, hy bly dan diezelfde. Is dan nog een x, ja, minus 1, minus 4, so dat is minus 5x, en dan niet plus 2. 6 is minus, in die hakkie, x plus y, sluit die hakkie, in die hakkie is dit y minus x. Ek weet, vir nou eerst die minus voor los, onthou die minus is geldig vir al twee hakkies, so die minus moet ingemaal word eintlik by elke liewe hakkie, maar kom ons wag eers tot het een groot gehele hakkie is. So kom ons doen 1 mal x mal y is xy, x mal minus, kom ons kyk, plus mal minus is minus, x mal x is x kwadraat, y mal y is y kwadraat, positief mal negatief, negatief y mal x is x. Hey, perfect. Wat nou, hoekom sit ek om in hakkies? Want die minus moet ingemaal word by elke liewe term. So die minus word ingemaal by elke term. So wat gebeur? Die teken technisch verander. Want wat is een min mal een plus? Dis een min xy. Een min mal een min, een plus x kwadraat. Min mal een plus is een min y kwadraat. Een min mal een min is een plus xy. Kom ons kyk, nou maak het nie saak wat se onbekende jy kies vir dalende volgorde nie, maar ons kyk dan gewoonlik vir alfabeties, so x is voor y, so ons gaan liewerste vir x se dalende volgorde. Dis nou baie technisch, maar as dit daar anders te omstaan, is dit 100% oké, dit is reg. Kom ons kyk, is daar nog x en y? Ja, daar is 'n x en y. Wat is 1 plus 1? Ag, minus 1 plus 1, dis 0. So wat bly oor? X kwadraat minus y kwadraat. As jy dit nou anders omgeskryf het, is dit ok. Dit is nie die einde van die wereld nie. Kom ons kyk die volgende in 7. In die eerste hakkie is 3x plus 1, sluit die hakkie, begin jou volgende hakkie, 3x ja, plus 1. Volgende hakkie is dit 2x plus 3, sluit die hakkie. Perfect. Kom ons kyk wat 3x mal 2x, 3 mal 2 is 6, x mal x is x kwadraat. Ek kyk of jy kan sien, ja. Kyk, so, dan die volgende, 3x mal 3, so dit is net die 3 kies wat mal, en dit is 9x, 1 mal 2 is 2x, kom ons kyk, 1 mal 3 is dan net 3, want hy skies dat ek net daai geskiep het, maar wat is 1 mal 2, dit is 2, maar daar waar x nie mal nie met nog x nie, so hy bly dan net dieselfde wat x is. Is daar een kwadraat, nog een x kwadraat? Nee, dan is dit net 6x kwadraat. Is daar nog een x? Ja, wat is 9 plus 2? Dit is 11x plus 3. 8x plus 1 in die eerste hakkie. Volgende hakkie is 3x minus 2. Precies dieselfde, wat is x mal x, dus x kwadraat, kom ons kyk uit 3 kie, mal met die 1 kie, so dan bly dan net 3, x mal minus 2 is minus 2x, 1 mal 3x, bly net dan positief 3x, en 1 mal minus 2, min mal een plus is een min, 2 mal 1 is 2, kom ons kyk vir gelijksoortige termen, daar is nie nog een kwadraat nie, so dan bly dit net 3x kwadraat, minus 2 plus 3 is positief 1, so dan is dit net plus x, en dan bly die minus 2 oor, en dis dan jou antwoord. Kom ons kyk, 9. 9 sê vir ons in die hakkie, x plus 4 in hakkies kwadraat, hoekom kan dit die kwadraat nie inmal nie? Dit is baie belangrijk, en ek so bly julle kyk hierdie video's, dat julle kan besef wanneer om in te mal en wanneer nie, is kan ek hierdie 2 inmal? Nee, ek kan nie, hoekom nie, want daar is 1, 2 terme in die hakkie. Hoekom is dit 2 terme, want daar is 'n plus?
So as daar gestaan het 4x met een kwadraat, dan kan jy inmaak met elke exponent binnen die hakkie. Hoekom? Want daar is een term in die hakkie, want daar is een mol. Daar is nou een plus, so wat moet ons doen? Ons by die hakkie gaan, twee keer uitskryf, so dis x plus 4, sluit die hakkie x plus 4. Wat is nou gewoon aan, kom ons kyk, 1 mol x mol x, x kwadraat, x mol 4, 4x, 4 mol x is 4x, en 4 mol 4 is 16. Ek het nie gekyk vir die tekens nie, want ek het klaar my brein besef, wat is 'n plus mol 'n plus, en 'n plus mol 'n plus, bly nog steeds 'n plus, dis kom ek nie gevra het, wat mol wat nie, ek het geweet, 'n plus mol 'n plus is 'n plus, so ek hoef nie dit uit te gewerk het nie. So, kom ons kyk, is daar nog een kwadraat nie, dan bly net x kwadraat, is daar nog een x, ja, wat is 4 plus 4, dis 8x, plus 16, daar is nie nog een onbekende nie, so dan bly dit net plus 16, kom ons kyk, 10, minus voor die hakkie, dan begin die hakkie is 3, minus x in die hakkie, volgende hakkie is 3, plus x in die tweede hakkie, ek gaan weer eens die minus laaste inmaal, ek hou van as dit een algehele groot hakkie is, dat ek die minus by elke liewe term kan inmaal, dit is my persoonlike opinie wat ek sal doen, maar jy kan op die oomblik dit net inmaal by die eerste hakkie en dan net weer maal, eenmaal met die tweede hakkie, dit is 100% alraai, of ok, kom ons kyk, wat 3 maal 3, dit is 9, wat is 3 maal x, dit is 3x, want daar is positief maal positief, dus kom ek positief en positief het, wat is 'n min maal plus, min, wat is 3 maal x, 3x, min maal plus, is min, wat x maal x, x kwadraat, wat doen ons nou, hoe sit ek dit in hakies, omdat daar min was, gaan dit ingemaal word by elke term in die hakie, so ons maal die min in, wat is min maal plus, is min, is min 9, min maal plus, is min 3x, min maal min, is 'n plus, ek weet nie, ek denk ek het die verkeerd gesê, wat is min maal plus, is een min, wat is een min maal een min, is een plus, 3x, en wat is een min maal een min, is een plus x kwadraat, kom ons gaan skryf hom nou net, ook terwyl ons uitwerk, in dalende volgorde, is daar nog een kwadraat, nee, as een x kwadraat, is daar nog een x, ja, daar is, wat is minus 3 plus 3, dis 0, wat bly oor, die min, min 9, so dis x kwadraat min 9, 10, kom ons kyk, 11, 11 sê vir ons in hakies is 1 minus 2x, sluit die hakie kwadraat, kan ons al 2 inmaal, sê jy vir my, nee, ons kan nie, want daar is 'n min, daar is 2 terme in die hakies, so wat beteken dit, ons moet die hakies gaan uitskryf, hoeveel keer, 2 keer, so as daar 3 was, hoeveel keer het jy die hakie geskryf, 3 keer, as daar 4 was, hoeveel keer het jy die hakie geskryf, 4 keer, kom ons 1 maal, 1 maal 1 is 1, 1, kyk, kom ons kyk nou vir die tekens, plus maal een min is een min, 1 maal 2x is net 2x, min maal een plus is een min, 2x maal 1 is net 2x, min maal een min is een plus, 2x maal 2x, kom ons kyk, 2 maal 2 is 4, en dan x maal x is x kwadraat, kom ons skryf hom sommer dadelik, ek denk nie, hulle het kon sien nie, hou aan, bietjie opskui, sorry, so, kom ons kyk gou, gelyksoortige terme, terwyl ons vir die gelyksoortige terme kyk, kom ons kry hom so lank ook in dalende volgorde, so, waar is die grootste een, daar so by die kwadraat, is daar nog x kwadraat, nee, dan bly net 4x kwadraat, is daar nog een x, ja, wat is minus 2, minus 2, dis minus 4x, en dan bly die constante net oor, want daar is nie nog een constante nie, en dit is dan, dis jou antwoord, perfect, kom ons kyk dan die volgende, 12, ek hoop julle allemaal is by, okay, 12 begin, met die eerste hakkie wat 7 minus x is, en die eerste hakkie en die tweede hakkie is 7 plus x, die wat alfa het, jy weet wat die kort manier, jy kan het definitief doen, maar ek hou van om alles uit te skryf, dan weet jy, jy gaan al die punte kry, alright, jy gaan ook al die punte kry, as jy nie die antwoord die neergeskryf is, byvoorbeeld by 12, maar om seker te maak, jy maak nie een fout nie, dis kom ek sê, jy moet al jou stappe dan liewers neerskryf, wat 7 maal 7, 49, wat 7 maal x, dis positief 7x, wat min x maal 7, wat is min maal plus, is min x maal 7, 7x, min maal plus, min x maal x, x kwadraat,
Kos geskryf om sommer dadelik in dadelik volgorde, so ons sien daar's net 1 kwadraat, so dis net min x kwadraat, perfek, wat's 7 minus 7, dis 0, wat bly oor die plus 49, perfek, ons kyk 13 in die hakkie staan aan 9 plus x kwadraat, kan ons die kwadraat inmaal, jy moet al so ingedrul wees, dat jy precies vir my kan sê, neem neer, jy sal nie kan nie, want daar is meer as 1 term in die hakkie, so wat beteken dit, hier die hakkie staan, 2 keer, hierdie hakkie staan 2 keer, so kom ons kyk weer, wat 9 maal 9, 81, wat 9 maal x, dis 9x, wat x maal 9, dis nog steeds 9x, wat x maal x, dis x kwadraat, gelijksoortige terme, en dalende volgorde, kom ons kyk, daar is nie nog een x kwadraat nie, so dan is net x kwadraat, wat 9 plus 9, dis 18x, om ek te sien, daar is x'e by mekaar, so ons kan die koëffisiënte voor die x by mekaar tel, en wat bly oor, die 81, die constante, perfect, daar het ons die antwoord, kom ons kyk, 14 sê vir ons, in die hakkie staan nou 2x minus y, sluit die hakkie kwadraat, weer eens, kan ons die 2 inmaal, nie, ons kan nie, want ons meer as 1 terme, kyk, hier is die eerste term, daar is die tweede term, so ons moet het 2 keer gaan uitskryf, so 2x minus y in die eerste hakkie, weer eens, precies die selfde in die tweede hakkie is, 2x minus y, wat doen ons nou, ons gaan eenmaal, wat is 2x maal 2x? 2x maal 2x is 4x kwadraat, 2x maal minus, kom ons kyk, wat is een plus maal een min, is een min, kom ons kry die teken recht, 2x maal y is net 2x y. Dan die volgende een, wat is een min maal een plus, is een min, wat is y maal 2x, 2x y. Perfect, wat is een min maal een min, dit is een plus, en wat is y maal y, dit is y kwadraat. Gelijksoortige terme, kom ons gaan kyk, is daar nog een x kwadraat? Nee, dan bly dit net 4x kwadraat. Is daar nog een xy? Ja, daar is nog een xy, daar is soos die 2, wat is min 2? Min 2, dis min 4xy. En is daar nog een y kwadraat? Nee, so dit is dan net y kwadraat. Kyk, 15. Wat sê 15 vir ons? 15 sê vir ons, xy minus 1, plus 1 in die eerste hakkie, xy minus 1 in die tweede hakkie. Kom ons gaan kyk, kom ons 1 mal, wat is x mal x, is x kwadraat, wat is y mal y, dis y kwadraat, dan die volgende 1, xy mal minus 1, kom ons kyk nou hier vir die teken, wat is plus mal een min, dis een min, wat is xy mal 1, dan is net dit xy. Volgende 1, kom ons kyk vir die plus 1 ekie, plus 1 maal, kyk ons kyk, plus maal een plus is een plus, wat is 1 maal xy, dit is net xy, plus maal een min is een min, 1 maal 1 is 1, gelijksoortige terme, kom ons kyk of daar gelijksoortige terme, is daar nog x kwadraat, y kwadraat, nee, dan bly net x kwadraat, y kwadraat, kyk dit lekker op, dat julle mooi kan sien, so, is nog gelijksoortige term vir xy, ja, is nog een xy, so wat is minus 1 plus 1, dis 0, wat bly oor dan hier achter, net die minus 1, perfect, kom ons kyk, 16, in die eerste haakje is 2x plus 4, tweede haakje is 3x minus 4, perfect, kom ons kyk, so, wat is 2x maal 3x, kom ons kyk eers, wat is 2 maal 3, dit is 6, wat is x maal x, dit is x kwadraat, volgende 1, 2x, ons sien ons een min, wat is een plus maal een min, dit is een min, wat is 2 maal 4, dit is 8, en dan die x maal, maal nie met nog een x nie, so hy bly dan net x, kom ons kyk die volgende 1, plus 4 maal 3x, so plus maal een plus, is een plus, 4 maal 3 is 12, dan het die x wat saamkom, want daar is nie nog x wat in my het maal nie, meer maal nie, so wat, plus maal een min, is een min 4 maal 4, 16, gelijksoortige terme, en daal in volgorde, ons sien die kwadraat staan al klaar voor, is daar nog een kwadraat, nie al is nie, kom ons kyk vir die x, so wat is min 8 plus 12, so ons sien dit is positief 4, want daar net die
x moet saamkom en dan net die minus 16 die constante wat daar agter is. So kom ons kyk 17 in die hakkie staan daar 5x minus 6 kwadraat, kan ons die kwadraat inmaal? Nee, hoekom nie? Hoeveel terme is daar? Weer eens 1, 2 terme, so ons kan nie die 2 inmaal nie. So wat moet ons doen? Ons moet die hakkie 2 keer gaan skryf. Precies dieselfde hakkie skryf ons dan net 2 keer. Kom ons gaan kyk, wat is 5 maal 5? Is 25, x maal x is x kwadraat. Ons sien hier is 'n min, kom ons kyk vir die tekens, wat is 'n plus maal 'n min? Dis 'n min, wat is 5 maal 6? Dis 30, x, perfect. En dan kom ons kyk vir die min 6, maal nou met die volgende hakkie, so wat is min maal 'n plus? Is 'n min, 6 maal 5 is 30, x, wat is 'n min maal 'n min? Dis 'n plus, en wat 6 maal 6? Dis 36. Kom ons gaan kyk, onthou dalende volgorde, en gelyksoortige terme wat ons by mekaar moet tel. Is daar nog 'n kwadraat? Nee, dan is dit net 25 x kwadraat. Ons sien, daar is 'n xx, wat is min 30, min log 30, so gaan verder van die 0 af, so dan word dan min 60 x plus 36, daar is nie nog 'n konstante wat by die 36 kan tel nie, en dan is dit jou antwoord. Kom ons kyk, 18, in die hakkie staan 5 plus 4x, sluit die hakkie kwadraat, kan ons die kwadraat inmaal? Nee, want ons meer as 1 terme in die hakkie, kyk al 1, 2, so ons kan hom nie inmaal nie, so wat moet ons doen? Ons moet die hakkie 2 keer gaan skryf. Perfect, ons het 2 keer skryf, kom ons 1 maal, wat is 5 maal 5? Dit is 25, wat is 5 maal 4? Dit is 20x, kyk volgende 1, 4x maal 5, so dan is dit 4 maal 5, en dit is 20, dan die x'ie, en kyk vir die laaste 1, wat is positief maal positief, onthou net, dit bly maar net positief, wat is 4 maal 4, dit is 16, en x maal x is x kwadraat. Kom ons kyk vir like soortige terme, en dalende volgorde, so wat is die grootste exponent, daar is die kwadraat, is daar nog 'n kwadraat? Nee, dan is dit net 16x kwadraat. Kom ons kyk vir die x'e, daar is 2x'e, so dat ons kan die koëffisiënte by mekaar tel, wat is 20 plus 20, dis 40x, en dan plus ons dan net die 25, want ons nie nog 'n konstante wat met die 25 kan plus nie. 19. Kom ons kyk wat sê 19. 19 is nou klein bietjie groter, ek wonder of ons genoeg spasie het. Ja, ek dink ek sal genoeg hê. Kom ons kyk 3x plus 2, dan 3x minus 2, en dan in die derde hakkie is 9x kwadraat minus 4. Ok, so, ek wil begin om te sê, dit maak nie saak wat se hakkie jy eerste met mekaar maal nie, solank jy net kop hou wat jy doen. So wat ek bedoel is, jy kan of hierdie een vir nou wegvat, nie weg bedoel ek, jy gaan skryf hom nie meer nie, ja, ek bedoel net, jy vat hom weg met jou gesig. So wat jy doen is, jy maal net hierdie twee hakkies met mekaar, en dan gaan jy 'n groter hakkie kry. Dan gaan jy hierdie hakkie hier langs aan skryf, en dan gaan jy weer eens precies dieselfde doen. Ek hou daarvan om regs na links te werk met die hakkies, want dan weet ek, die voorste hakkie is dan net twee. Dit maak net my hakkie gelukkiger, ek weet nie hoekom nie, maar dit maak nie saak wat jy eerste doen nie. So, wat gaan ek doen? Ek gaan die eerste hakkie wat 3x plus 2 net oorskryf. So kom ons gaan kyk as ons hier die twee hakkies gaan emel. So, wat 3 maal 9? So ek kom ons hou maar net hier toe, net vir die lekkerte, dat jy, kom ons sê, gemakkeliker voel oor hierdie. Wat 3 maal 9? Dis 27. Wat x maal x kwadraat? Onthou nou, hier kom die exponente by wat jy by mekaar moet plus. So wat 2 maal 1? Ach, 2 maal 1. 2 plus 1, dit is 3, so dit is x. Tot die mag, 3. Perfect, kom ons kyk 3x. Kyk, kom ons kyk hier vir die tekens. Wat is 'n plus maal 'n min? Dit is 'n min. Wat is 3 maal 4? Dit is 12. En dan x. Volgende, wat is 'n min maal 'n plus? Dit is 'n min. Wat is 2 maal 9? Dit is 18. Wat kom saam net die x kwadraat? Perfect. En dan die laaste een, wat is 'n min maal 'n min? Dis 'n plus, wat is 2 maal 4? Dis 8.
sluit hom met hakies. Hoekom sit ek hom met hakies? Want hierdie hakie wat voor ons voor hierdie hakie staan, word nog gemaal met die regterkantse hakie. Dus kom, jy moet onthou dat die hakies beteken het dat hierdie 3x met elke term gaan moet maal. Oef, kom wind. Met elke term gaan moet maal. Ek gaan jy nou by elke een het gaan skryf nie, maar laat ek net gewys, laat ek net wys dat daai 3x met elke liewe term maal. Kyk, daar's nou net te veel pijltjies daarso, maar kom ons kyk. Wat 3x maal 27 x tot die mag 3. So kom ons kyk, wat is 3 maal 27, so ons kan dit gevindig uitwerk, is 81, wat is x, maal x tot die mag 3, kom ons plus die exponente, so dit is x tot die mag 4. Volgende 1, min maal 'n plus, is 'n min, wat 3 maal 12, dit is 36, x maal x is x kwadraat, volgende 1, min maal 'n plus, is 'n min, wat is 3 maal 18, ek dink dit sal 54 wees, maar ek moet geseker maak, dit is 54, 54 en wat x maal x kwadraat plus die exponente, dan is dit x tot die mag 3. Dan die laaste een, kom ons maal dan nummer 8. Weet ek nou, ja, maal nummer 8 was 3 maal 8, dis 24, 24 x. Perfect. Kyk, so hierdie is nou die rooi gedeeltekie wat ons gedoen het. Een mens moet nou net kop hou met hierdie werk, dit is nie moeilik nie, jy moet net kop hou, so hierdie plus 2 gaan dan net maal met elke 1 in die hakkie, dat ek net so skryf, ek gaan somme net hier onder hierdie skryf, ok, ek was maar geklaar, so, die 2 keer gaan ingemaal word, so wat is 2 maal 7, of wacht vir my, 7, ja, wat is 2 maal 27? Dit is 54, x tot die mag 3, ek is net bezig met die blauw, so wat is 2, kom ons kyk, wat is 'n plus maal 'n min, dit is 'n min, wat is 2 maal 12, dit is 24x, min maal 'n plus, is 'n min, wat is 2 maal 18, dit gaan 36 wees, 36, x tot die mag 2, en wat is 2 maal 8, dit is plus 16, so kom ons gaan kyk, hier is nou die blauw gedeeltekie. Nou moet ons gaan kyk vir die gelyksoortige terme. Kom ons kyk. X tot die mag 4. Is daar nog 'n x tot die mag 4? Ons nêrens 'n x tot die mag 4 nie. So wat gaan ons doen? Ons gaan dit net oor gaan skryf. So 81 x tot die mag 4. Kom ons kyk die volgende een. Is daar 'n x? Kom ons kyk net vir daai in 'n volgorde, so ons kyk nou vir 'n drietjie, so hier's 'n x tot die mag 3, x tot die mag 3, so hier's 'n min 54 en 'n plus 54, dit gaan vir ons 0 gee, perfect, kom ons kyk dan die volgende een, na die kwadrate, is daar 'n kwadraat, ja ek sien hier's 'n min 36 en ons nog 'n min 36 met al twee voor 'n x kwadraat, so kom ons gaan kyk, wat gaan hierdie antwoord wees, wat is min 36, min 36, dit is min 72 x kwadraat, nou kom ons kyk vir die x'e, hier is 24 x en 'n min 24 x, 24 minus 24 is 0, perfect, en dan wat bly oor die plus 16, daar is jou daar is 19, kom ons gaan aan na 20 toe, 20 is net so groot, so ek hoop julle kan verstaan en sien, hierdie is regtig nie so moeilik nie, jy moet net kop hou, so x plus 2 hakkie, sluit hakkie kwadraat, minus 2x minus 4 kwadraat, so, kom ons gaan lekker vinnig hierdeur, kan ons die kwadrate inmaal by beide, nee, want daar is meer as een term in die hakkie, so wat gaan ons doen, ons gaan hierdie hakkies twee keer gaan uitskryf, kom ons gaan skryf hom net twee keer uit, minus 2x minus 4 in een hakkie, en 2x minus 4 in die tweede hakkie, ek hoop julle allemaal is by, kom ons gaan aan, kom ons doen nou eenmaal, wat is x maal x, x kwadraat,
x maal 2 is 2x. 2 maal x is 2x. 2 maal 2 is 4. Perfect. Ek gaan hierdie hakkies aan die rechterkant nog steeds in hakkie los. Hoekom? Want die min is die eigenskap van hierdie twee hakkies. So dit moet nog ingemaal word. So dis kom ek nog in hakkie los. Skies, ek nou baie donker hakkie daar gemaak. Maar kom ons kyk. Wat is 4x maal... Ach, my 4x. Wat is 2x maal 2x? Dit is 4x kwadraat. 2x minus maal minus 4. Positief maal een negatief is een negatief. 4 maal 2 is 8x. Kom ons kyk, volg een min maal een plus. Is een min. 4 maal 2 is 8. En dan net die x wat saamkom. Min maal een min is een plus. En dan 4 maal 4 is 16. Kom ons kryg hier die hakkies weg. Onthou hierdie min 1, gaan ons die distributieve wet gebruik, en ons gaan dit met elke liewe 1 in die hakkie, gaan in maal. So kom ons om maal geïn, kom ons kryf net hierdie voorstes net oor. So kom ons maal die min 1 in, kom ons maal in, wat is een min maal een plus? Is een min. Min maal een min, is een plus. Min maal een min, is een plus. Min maal een plus, is een min. Ek hoop ek het al die recht sê, ek het een bykie vinnig gedoen. Kom ons gaan kyk, nou kan ons gelijksoortige term met mekaar gaan plus of minus, so is daar nog een x kwadraat, ja, daar is nog een x kwadraat, so wat is 1, want hy staan eindelijk die eniekie, 1 minus 4, dit is minus 3x kwadraat, 2x plus 2x, plus 8x, plus 8x, dit is al wat x het, so daar is 4, daar is dan 12, en daar is dan 20. 20x. Kom ons kyk, hier is plus 4, minus 16. So wat is plus 4, minus 16? Dit is minus 12. Is daar nog gelijksoortige termen? Nee, daar is nie. Kom ons kyk dan die volgende. 21. 21 is lekker groot weer. 3. In die hakkie is 2x plus y. Sluit die hakkie. 2x minus y, sluit die hakkie, en dan minus 2x minus y kwadraat. Kom ons kyk, wat gaan ons eerst doen? Ons gaan 1 maal, maar voor ons gaan 1 maal kyk, kan ons die 2 keer inmaal? Nee, ons kan nie. Ons gaan die hakkie 2 keer moet uitskryf. Hoekom? Want daar is meer as 1 term in hierdie hakkie. Kyk, daar is die eerste term, daar is die tweede term, hulle word geskei met die minus. So kom ons gaan 1 maal. So die 3 keer gaan voorblij, jy kan dadelijk die 3 keer ingemaal het, maar ek sal eers later het wou doen, so ek gaan die 3 eers, vir nou eers buiten los, so kom ons gaan kyk vir die eerste eenmaal, wat 2x maal 2x is 4x kwadraat, wat is 2x maal minus y, dit is minus 2x y, positief y maal 2x is positief 2x y, en dan, een positief maal een negatief is een negatief y maal y, is y kwadraat, sluit die hakkie, onthou, ons gaan die 3 keer nog met een maal by elke liewe term. Kom ons kyk die volgende, ons skryf hom met 2 keer uit, onthou, die min is die eigenskap van hierdie hakkie, so ons gaan hom nog in hakkie hou, want ons gaan die min moet inmaal, so ons gaan hom net 2 keer gaan uitskryf, 2x minus y, wat kan ons nou doen? Ons kan nou die 3 keer inmaal by elke term. So wat 3 maal 4? Dit is 12x kwadraat. Jy kon dadelik gesien het dat hierdie 2 gelijksoortig is, so jy kon dadelik dit geplus en minus van mekaar af. So dit is 100% ok. So wat is xy 2, min 2 plus 2, dit is 0. So hierdie gaan 0 wees. En 3 maal 0 is 0, so ons gaan hom net so los. En dan kom ons kyk, die 3 keer gaan ek by die laaste een inmaal, so dan is dit minus 3y kwadraat. Kom ons kyk die volgende, ek gaan nog steeds min in die hakkie, want ons gaan nou eerst by hierdie een moet eenmaal, wat is 2x maal 2x, dit is 4x kwadraat, wat is 2x maal minus y, dit is minus 2xy, minus y maal 2x is minus 2xy, en min, ach, min maal een min is een plus, en dan y maal y is y kwadraat.
Perfect. Nou gaan ons net die minus wegkry. Hoe gaan ons die minus wegkry? Want hy raas daar minus 1 en ons moet hom inmaal met elke liewe term. Ons kyk, so ons skryf net hierdie 12x kwadraat minus 3y kwadraat net oor. So kom ons maal die min net in. Wat is 'n min maal 'n plus? Is 'n min 4x kwadraat. Min maal 'n min is 'n plus 2x kwadraat. Min maal 'n min is 'n plus dan 2x kwadraat en 'n min maal 'n plus is 'n min y kwadraat. Perfek. Oef, maak ek 'n hakie, skuis. So, kom ons gaan kyk gelyksoortige terme. Kom ons kyk of daar x kwadraat is. Is daar nog x kwadraat? Ons sien hier is die kwadraat. So, wat is 12 minus 4? Dit is 8x kwadraat. Kom ons kyk dan die volgende. Kom ons kry 'n bietjie kleur hierby. So, kom ons kyk dan vir die y, die xy. Ons kyk, is daar nog 'n xy? Ja, daar is nog 'n xy. So, wat is 2 plus 2? Dit is positief 4xy. Hoekom het ek hierdie een in die middel gesit? Want, kom ons maak eers klaar, dan sal ek verduidelik. Kom ons kyk vir die y kwadraat. Is daar nog 'n y kwadraat? Ja, ek gaan net so omkring. Omkring, wat is minus 3 minus 1? Is minus 4 y kwadraat. Nou, die wil, wat wil weet, hoekom ek hierdie xy in die middel gesit? Ek het besluit dat ons dit dalende volgorde gaan skryf vir die x vir sy kwadraat, so ek sien hier is 'n x kwadraat, dan moet ek kleiner gaan, so dit gaan net x wees, en dan waar daar geen x is. So hierdie is x kwadraat, en dan is dit x, en dan is daar geen x. En dis hoekom ek die y kwadraat laaste gesit het, want hier is daar nog 'n x, so ek het hom in dalende volgorde geskryf in x. Kyk, so kom ons kyk, 22, dit is amper klaar, 22, is bietjie korter gelukkig. So dis minus 10, wat voor die hakkie staan, en dan in die hakkie staan daar 2x kwadraat plus 5x plus 3. Wat gaan ons doen? Ons gaan die distributiewe wet gebruik, so ons gaan minus 10 net in maal by elkeen. Wat is minus 10 maal 2? Dis minus 20x kwadraat minus 10 maal, kyk, ons kyk, min maal 'n plus, is 'n min, 10 maal 5 is 50x, en dan min maal 'n plus is 'n min, was 10 maal 3, is 30. Gelyksoortige terme, daar is nie, so dit is jou antwoord. Kom ons kyk, 23, in die eerste hakkie staan daar x plus y, in die volgende hakkie staan daar x kwadraat minus xy plus y kwadraat, sluit die hakkie. Perfek, so kom ons gebruik die distributiewe wet, laat ek gou vinnig net my kleurpenne kry. So hierdie xie gaan met elke 1 maal in die hakkie. So kom ons doen gou eers die rooi gedeeltetjie. So wat is x maal x kwadraat? So die kwadrate plus mekaar, so dit word x ter mag 3. Plus maal 'n min is 'n min, 'n x maal xy. So die x en die xie maal met mekaar, so dan word dit x kwadraat maal die y met 'n y. Nee, so dan bly dit net y. Kom ons kyk die laaste een, wat is 'n plus maal 'n plus? Is 'n plus, en dan x maal y kwadraat, so dan is net x y kwadraat. So hierdie is die rooi gedeeltetjie, laat ek net wys. Hier is die rooi gedeeltetjie, kom ons kyk, kom ons sê sommer blou, so hierdie y gaan ook maal met elke term in die regterkant se hakkie. So kom ons kyk, wat is y maal y kwadraat, ag, x kwadraat, daar is positief maal positief, so dat is net x kwadraat y. Kom ons kyk, volgende een, plus maal min is 'n min, y maal xy. So, die daar gebeur niks met die x nie, daar word nie gemaal met die x nie. So net die y en die y maal, so dis y kwadraat. Dan die volgende een, plus maal 'n plus is 'n plus en y maal y kwadraat plus die eksponente wat 1 plus 2 is en is y ter mag 3 dan. Hier is die blou gedeeltetjie. Nou kan ons gaan kyk vir die gelyksoortige terme. So is daar nog 'n x kwad, ag, x ter mag 3. Nee, daar is nie, so dan bly dit net x ter mag 3. Kom ons kyk, is daar 'n x kwadraat nog? X kwadraat y. Onthou ons het presies wees 'n x kwadraat y. Is daar nog 'n x kwadraat y? Ja, hier is 'n x kwadraat y en hier is 'n x kwadraat y. Dis presies selfde. Nou kan ons die koëffisiënte bymekaar tel, wat se min 1 plus 1, dit is 0. So wat gebeur? Dit kanselleer uit.
Dan die volgende een, xy kwadraat, is daar nog een xy kwadraat, laat ek maar cirkeltjies hier onder maak, is daar nog een xy kwadraat, ja, daar is een xy kwadraat, nou kan ek die koëffisiënte by mekaar tel, wat is 1 minus 1, dit is 0, so dit val ook weg, nou wat bly oor, dan het die plus y trima, 3. Perfect. Volgende een, 24. 24 is, in die eerste hakkie is dit minus 2x plus 2, en die volgende hakkie is 5x kwadraat minus 6x minus 3. Ek hoop allemaal is by, ons kyk, wat gaan ons nou doen? Ons gaan die min 2, kom ons gebruik weer clear, net om julle te help, ons gaan hierdie minus 2x inmaal by elke liewe term in die rechterkant saakie. So kom ons doen dit. Wat is 'n min maal 'n plus? Dis 'n min, wat is 2 maal 5? Dis 10. Wat is x maal x kwadraat? Dis x tot die mag 3. Volgende een. Min maal 'n min is 'n plus. 2 maal 6, 12. X maal x, x kwadraat. Min maal 'n min, plus. 3 maal 2 maal 3, 6. En dan x bly dan net x, so hierdie is die rooi gedeeltekie, ons is klaar met die rooi gedeeltekie, so kom ons kyk, dan die volgende, kom ons gebruik sommer groen hierso, so die plus 2 gaan ook met elke term in die rechterkantste hakkie, maal, ek gaan net sommer, terwyl ek nou die groen het, sommer net wys, daar gaan die groen gewees, so wat, 'n plus maal 'n plus, is 'n plus, 2 maal 5, 10, en dan net x kwadraat, plus maal 'n min, min, 2 maal 6, 12 x plus maal 'n min, min 2 maal 3 is 6. Perfect. Kom ons kyk vir gelyksoortige terme, is daar nog 'n x tot die mag 3? Daar is die enigste eenetjie, so dis min 10 x tot die mag 3. Kom ons kyk, is daar 'n kwadraat? Ja, daar is nog 'n kwadraat. Kom ons gaan so, daar is die kwadraat en daar is die ander een. So 12 plus 10 is 22 x kwadraat. Kom ons kyk, is daar x's? Ja, gaan weer cirkeltjies gebruik, daar is die x is so wat 6 minus 12, dis minus 6x, en dan die constante van die min 6 wat hier achter staan, moet nie om vergeet nie. Perfect, kom ons kyk, 25, ek sien iets breke, so, in die eerste hakkie is x minus 2 oor x, hakkie, ek gaan hierdie hakkie groter maak, julle sal nou verstaan hoekom, en dan in die volgende hakkie staan nou x oor 3 plus 4 oor x. Hierdie is nou een lekkie eniekie. Ek hoop ek het reg afskryf. Ja, ek het. Okay, kom ons kyk. Wat gaan ons nou eerst doen? Ek gaan alles breke maak, dat het net makkeliker is, want wat het ons geleer, as breke met mekaar maal, dan is het bo maal bo, onder maal onder. Lekker makkelijk. So ek gaan die x net op 1 sit. Nou kan ons sien elke eniekie, elke term in die hakkie, of hakkies is daar, is dit 'n breek. So, kom ons gaan kyk, weer is precies dieselfde, bo maal bo, onder maal onder. Kom ons wys net weer die loopies, so hierdie x oor 1 gaan met die x, of gaan met elke term in die rechterkantse hakkie, maal, so kom ons gaan kyk. Hier moet nou mooi kop hou, so wat is x maal x, so ons gaan nou eers bo maal bo, en dis x kwadraat, so ons het nou boogemol met die eerste term, so nou moet ons ondermol met die eerste term, wat is 1 maal 3? Dit is 3, perfect, kom ons kyk dan die volgende een, weer eens boe eerste, kom ons kyk hier vir die teken, ons sien hierdie is een plus, maal een plus is een plus, kom ons kyk boe, wat is x maal 4? Dit is dan 4x, so ons het boogemol, kom ons maal dan onder, 1 maal x is x, perfect, so hierdie is die rooi gedeeltekie, ons het hom klaar uitgewerk. Kom ons gebruik sommer weer groen, groen gedeeltekie, gaan ons weer die min 2 oor x, gaan ons weer mal met elke term in die rechterkant, so kom ons kyk, wat is 'n min mal 'n plus? Dit is 'n min, wat is 2 mal x? Is 2x, x mal 3 is 3x, perfect, kom ons kyk naar die volgende, wat is 'n min maal 'n plus, het is 'n min, wat is 2 maal 4, het is 8, en wat is x maal x,
X kwadraat. Alright, so wat doen ons nou? Kan ons hierdie breke by mekaar tel? Nee, ons kan nie. Hoekom kan ons hierdie breke by mekaar tel nie? Al wanneer ons hierdie breke by mekaar kan tel, is wanneer dit op dieselfde noemer is. So hoe gaan ons die noemers dieselfde kry? So daar's klomp verskillende maniere om hierdie te doen of sy eenvoudigste vorm te gelos het, is die volgende. So, ons kan die KGV gaan kry, maar kom ons kyk wat het ons? Wat het ons? As ons gaan kyk, by die eerste een is dit x kwadraat oor 3. Daar is niks wat ons daar kan verander, so kom ons skryf hom net oor x kwadraat oor 3. Wat gebeur met hierdie enetjie? Ons sien hierse x oor x kan hierdie twee deur mekaar of kan deur mekaar gedeel word? Ja, dit kan. So as x gedeel deur x, dis 4. Dan die volgende een, kan die 3 en die 2 gaan? Nee, so dan is net 2 oor 3 nog steeds. En dan die x oor x, kan x in x gaan? Ja, hoeveel keer? 1 keer, so dan bly dit net dieselfde. En dan die laaste een, sien ons daar se 8 oor x kwadraat. Is daar iets wat met daai enetjie gebeur? Nee, dan is net 8 oor x kwadraat. Wat sien ons nou raak? Enigste tweeetjies wat ons nou by mekaar kan gaan tel, is hierdie tweeetjies. Hoekom? Want as ons kyk, hier is x kwadraat bo en hier is x kwadraat onder. So, as ons enigstens hierdie twee by mekaar gaan tel, so as ons die noemers dieselfde gaan kry, gaan ons elfal nie hierdie bo kan by mekaar tel nie, want hier gaan ons 'n x kwadraat benodig en daar gaan ons 'n 3 benodig. So hier gaan ons met 3 maal wat 24 gaan wees en hier gaan ons met nog 'n x kwadraat maal terug gaan x ter mag 4 wees. So dit gaan nie mooi werk nie. So wat ek wil doen is hierdie een wat getalle is, kan ons by mekaar tel en hoe gaan dit gebeur? Ons gaan kyk hoe gaan ons die KGV kry? So ons sê 4 oor 1. So wat dink julle gaan die KGV wees net vir die blokkie? KGV gaan ons dan 3 maak. 3 maak, so wat benodig ons by daai enetjie? Ons benodig 'n 3tjie, so wat gaan dit wees? Dit gaan oor 3 wees. So hoe gaan ons daai en kry tot by 3? So ons maal 3 onder en 3 bo, so dis 12. So dis 12. En daai is al klaar oor 3 minus 2. Perfek. En nou gaan ons dit gaan uitwerk en dan het ons ons antwoord. Was 12 minus 2, dis 10 oor 3, minus 8 oor x kwadraat, perfek. Ek hoop allemaal is by. 26, 26 in die hakkie staan daar. X plus 4 oor x, en tweede hakkie is dit x plus 4 oor x. So ons sien nou hier is weer breke betrokke, so kom ons maak net die hakkies lekker groot, dat ons alles op die breek, of op 'n breek kan sit, want dan gaan ons weer bo maal bo, en onder maal onder. So wat is x maal x? X kwadraat, wat is 1 maal 1? Is 1. X maal 4 is positief 4x, en dan 1 maal x is dan net x, dan die volgende 1, 4 maal 4, ag 4 maal x is 4x, en dan onder x maal 1 is x, ons kyk dan plus maal plus, onthou net die tekens, ek het nie vir die tekens kyk nie wat ek gesien, alles is positief, so kom ons kyk wat is 4 maal 4, dis 16, en dan x maal x is x kwadraat. Wat sien ons nou raak? Ons sien die volgende, ons sien dat hierdie net x kwadraat gaan bly, want daar is nie nog 'n kwadraat daarbo nie, so dit gaan nie gelyksoortige terme wees nie. Ons sien hier kan ons dit by mekaar tel. Hoekom? Want hierdie noemertjies is die selfde. So wat is 4x plus 4x? Dis 8x en wat is die noemer? Dan net x en dan plus 16 oor x kwadraat. Is daar nog iets wat ons kan doen? Nee, daar is nie. Jy kan eintlik daai ook net sonder die x se geskryf het, dis ook dan 100% reg. Kom kyk, daar's nog tweeetjies oor, ons is amper klaar. Dan die 27.
27 begin dan met 1 oor x plus x. Hakkie, hakkie, ek sien ons klaar breken. So ek gaan sommer daai x klaar oor 'n breek skryf. En dan 1 oor x plus x oor 1. So ek het hierdie twee kies maar net op breken gaan skryf. Dat ons kan sien. Want as ons met breken mal, dan is het baie makkelijk. Boom op boom, onder maar onder. Kom, ons doen het gauw. So wat is 1 mal 1? Dis 1. Wat x mal x? X kwadraat. Volgende een, wat is 1 mal x? Dit is net x. En wat is x mal 1? Dit is x. Volgende een, x mal 1 is x. 1 mal x is x. Laaste een is x mal x. Is x kwadraat boe. En dan 1 mal 1 wat onder is, is daai. 1, wat sien ons nou raak? Ons sien die volgende. Ons sien dat eerstens daai noemertjies dieselfde is. So ons kan dan net gaan skryf. As wat is x plus x, dus 2x oor x, want die noemerkies was diezelfde, plus x kwadraat oor 1. So ons sien dat dit die antwoord gaan wees, so daar is die enekie, daar is een x en daar is een x kwadraat, so dit kan nie gelijk soortige termen wees nie, so dit gaan jou antwoord wees. Ook een ding wat jy kon gedoen het, is jy kon sien, jy kon niks daar gedoen het nie, daar kon jy die x's net dan uitkanselleer het, so dan kan het net plus 2 gewees het. Ook 100% reg. Kom ons kyk dan, die laaste een is 28, sien ek nie hier by my nie, so dit is baie snaaks. Laat ek kyk wat ek kan doen. Sorry, 28 like. Oe, hier staan nou, wat is die waarde van b in die volgende? So 28 geef vir ons in die eerste hakkie x plus b, hakkie hakkie, x minus 1 hakkie, is gelijk aan x kwadraat plus 3x minus 4. So ons gaan die b'se waarde kry, ons weet nie wat die b'se waarde nie, maar kom ons gaan kyk, wat kan ons doen? Perfect, hier is naar die laaste eenetjie. So, hier is een vergelijking, so ons vergelijk die linkerkant met die rechterkant. So, kom ons gaan kyk. Kom ons eenmaal somme hierdie hakkies weg, dan is die hakkies weg, dan kan ons begin dan minus en plus. Wat x mal x? Dis dan x kwadraat. Wat is x mal minus 1? Dis minus x. Kom ons kyk volgende, wat is b mal x? Dis plus bx. En wat is b? Positief mal een negatief, dis een negatief, wat een b mal 1 is, b, perfect. So, wat sien ons nou raak? Ons sien die hakkies is weg, wat kan ons nou doen? Nou die volgende stap wat ons kan doen, is die, gaan uitwerk wat is dieselfde. Nou, wat dit beteken is die volgende. As ons gaan kyk met die x kwadraat, hier is een x kwadraat, daar is een x kwadraat. So, hoe gaan ons die x kwadraat wegkry? Ons minus met die x kwadraat aan beide kante. En wat is x kwadraat minus x kwadraat? 0. So, die val dan weg. So, wat bly oor? Minus x plus bx is gelijk aan b. Is, ach, is, nee, hoor my. Min b is gelijk aan 3x minus 4. Nou, hoe hierdie werk is, jy gaan kyk, wat het die onbekende by? So die onbekende is op die oomblik x en b, maar wat is die koëffisiënt van b byvoorbeeld? Die koëffisiënt by b, ag van x, is daar soos minus 1 en plus b. Wat is by hierdie een? 'n 3. So wat kan ons doen? Kom ons gaan skryf hierdie apart. Hoekom? Want hierdie is in verhouding met mekaar. Dan die volgende, kyk daar so, hier is nergens een x nie, dit is net constantus of minus b is gelijk aan minus 4. So hier kan ons dadelik b gaan uitwerk, want hier is nie ander onbekendes wat jy sien nie. Ok, so wat kan ons doen het? Ons kan sê, wat is een min gedeelde minus 1, dit is een positief, en as ons hierdie kant met een min 1 gedeel het, dan is het
4. So wat sien ons is B? B is 4. Of ons kan baie meer technisch raak en sê, kom ons haal x by elkeen hier uit. Ons noem hier die factorisering, so ons haal daar x uit, so daar is x, en dan is daar minus 1 wat oorblij en een plus b wat hier oorblij. So, kom ons kyk, as ons x aan beide kante deel, wat x gedeel door x, dit kanseleer uit, daar x gedeel door x is 1, x gedeel door x is 1, so wat blij oor, minus 1 plus b is gelijk aan 3. Nou sien ons, daar is net een onbekende, so ons kan dit gaan dus uitwerk. So ons sien hier se min 1, so ons gaan plus 1 aan beide kante, en dan sien ons B is gelijk aan 4. Boom, alright, baie dankie julle vandag gekyk het, julle is amazing, ek hoop het julle baie gehelp, julle moet 'n ongelooflike lekker dag hê, tot ziens.